Gelofte dag, 'n dag wat ons uit die diepte van ons hart uit volle bors, hart en stem, ere, lof en ek wil amper sê aanbidding aan God wil gee. Baie mense sê, daar's maar sulke goedjies soos wanneer dit Valentynsdag is, dan sê hulle vier nie Valentynsdag nie, want jy moet elke dag lief wees vir jou vrou. Of hulle vier nie dit nie, want, of hulle vier nie dit nie, want. En ek weet, daar's baie mense wat sê, en as jy so voel, asseblief, moet my nie verkwalik daarvoor nie. Ek weet, daar's baie mense wat sê, hulle vier nie Kersfees nie, want dis nie die dag wat Jesus gebore op is nie, en hulle vier nie hierdie nie, en hulle vier nie daai nie. En ek wil hê dat jy soms, ek wil jou glad nie oortuig om anders te glo soos wat jy oortuig is nie. Al wat ek jou wil vra is, maak nie saak wat jy herdenk of wat jy vier nie. Wanneer dit by God kom en jy's nie opreg nie, los dit liewer. Los dit liewer. Moenie ander oordeel omdat hulle dit nie doen soos jy dit doen nie. Ek herdenk Kersdag en Kersfees omdat ek die dag erken, 'n dag erken wat Jesus Christus as verlosser vir my gebore is. Dis wat vir my belangrik is. Hy is gebore. Ek het so ruk terug vir iemand gesê, en ek het hulle paar keer in my lewe vir mense gesê, so kan nie almal onthou nie, dan vraag ek, herdenk jy Paasfees? Dan sê hulle, ja, natuurlik, dis heeltemal iets anders. Dan sê ek, nee, dis nie iets anders nie. Ons herdenk dit nie op die dag wat hy gesterf het nie. Maar jy herdenk dit nog steeds, hoekom? Want jy is opreg dankbaar vir die prys wat vir jou betaal is. En ons vier, ek herdenk en vier gelofte dag, vir een rede en een rede alleen, om aan God al die eer te gee. Om myself te herinner, dat maak nie saak hoe groot en onmoontlik enige iets in my lewe lyk nie, by God is alle dinge moontlik. En ek gaan net vier verse met julle deel en dan gaan ons na die gelofte kyk. Psalm 50 vers 14 tot 17 in die Nuwe Lewende Vertaling lees so. Hy sê, offer dankoffers aan God en betaal jou geloftes aan hom die Allerhoogste. Net voor ek verder lees, ek weet daar's ook baie mense wat vir my sê, ek het niks te doen met wat my voorvaders gedoen het nie. Ek ook nie. Ek het ook niks te doen met die foute wat Adam en Eva gemaak het. Is jy met my? Ek het niks daarmee te doen nie. Toe Jesus gekom het, het hy my vrygemaak van enige aanhoudvas, van enige iets van my voorvaders. Maar jy het 'n keuse of jy dit gaan herdenk en of jy dit gaan ek wil amper sê misbruik. Gaan jy dit wat in die Bybel in die Ou Testament gebeur het, gaan jy dit gebruik om jouself te onderrig en te leer, of gaan jy dit misbruik? Daar's mense wat sê, hoe kan ons sê God is 'n God van liefde, het jy nog nooit die Ou Testament gelees nie? Dit was erg. In die week het iemand my gebel en gesê, Dion, yes, die Ou Testament is aan wreed hoor. Ek meen, as jou kind nie vir jou luister nie, dan moet jy hom tuchtig, en as hy 'n tweede keer nie luister nie, dan moet jy hom na die ouderlinge toe bring, laat hulle met hom kan praat, en as hy 'n derde keer nie luister nie, dan moet jy hom stenig, jy moet hom doodmaak, want hy gaan vir die familie 'n slegte naam wees. Is enige van julle bereid om dit met julle kinders te doen? Ek dink nie niemand van ons sou hier gewees het, as dit nog so was, om eerlik te wees. So jy sou dit nie met jou kind kon doen nie, want jy sou ook nie gewees het nie. Die Ou Testament is wreed, en ek weet, jy kan vandag vir my sê, man, luister, ek het niks met dit te doen nie. Andries Pretorius is die familie van my nie, ek weet niks, en ek gee nie om nie, ek lewe my leef. Maar ek herdenk dit om myself te herinner, net so 800 of wat kilo's van kos eraf, 900 of iets, het God sy genade aan mense bewys wat bereid was om te sê,
Ouwens, is niet door kracht of door geweld nie. Ons kan net die Heere, die Almachtige aanroep. Hij zal voor ons die oorwinning gee. Psalm 50 gaan verder en hij sê, roep mij aan in die dag van nood, en ik zal jou verlos en jij zal mij eer. Maar voor die goddeloose sê hij, hoe durf jij mij bepalings voorhou en jou met mij verbond beroep? Want je verwerpt mij vermanings en verontachtzaam mijn opdrachten. Met andere woorden, God komt praat met mensen wat, ik wil amper sê, sy woord misbruik om hulle self te bevoordeel. God sê, hoe durf jy? Ek het 'n ruk terug, toe ek nou nog jong was en baie groot mond was en nie omgegeet oor wat ek sê, toe ek hiervoor gestaan het nie. Gelukkig nie in Koster gewees nie, het was jare terug. Het ek eendag so passievol geraak, toe sê ek, vir almal van julle wat ateïste is of wat enige ander geloof is, julle moet asseblief die hele Desember deur werk, want julle misbruik my vakansiedag. As jy nie in Jesus Christus glo nie, hoekom rus jy? Werk. As jy nie in Jesus Christus glo nie, werk op 'n Sondag asseblief. Doen dit, hoekom rus jy? Want my God het gesê, ek moet een dag uitsit om te rus. As soos hy nie jou God is nie, hoekom rus jy? Toe kom 'n ou na die tyd na my toe, toe sê hy vir my, Jees Dion, jy het my nou een slim idee gegee, ek gaan een halfte van my besigheid een klomp ongelovige mense aanstel. Dan gaan ek nie meer skuldig voel as hulle Sondag moet werk nie, hulle glo mos nie in my God nie. Sê ek vir hom, ek dink het sal so maand hou, dan gaan allemaal van hulle saam met jou kerk toe kom. Maar ons is soms so vinnig as mens om iets te sê, en hier kom God en hy sê, luister vir my, hoekom misbruik jy my wet, my woord en my naam om jouself te bevoordeel? Nee, het werk nie so nie. As jy my wil eer, dan eer jy my omdat jy my glo. Nee, die volgende psalm, psalm 51, die Here verwag van ons om ook opreg te wees. Psalm 51 vers 8 en 9 sê, maar u verwag opregtheid diep in die mense hart. Laat ek diep in my binneste weet hoe u wil hê ek moet lewe. Neem toch my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my, dat ek witter as sneeuw kan wees. Nou, die rede hoekom hy so klem lê op diep, maar u verwag opregtheid diep in die mens. Laat ek diep in my binneste weet wat u vir my wil hê. As jy rarig lief is vir iemand, wat sê jy? Jy sê ek het jou innig, ek het jou diep binnen in my hart kom bere. Dis nie daai wat jy sê, oeh, ek love jeans, of ek love chocolate, of ek love, nee, dis nie dit nie. Dis 'n gevoel van, ek besef dit 100%. Ek besef 100% sonder God kan ek nie lewe nie. Dis nie somme net nie, dis lewe of dood. En hy kom en hy sê, maar u verwag, die Here verwag dat ons om innig, diep, opreg met hom sal wees. As 'n ander vers wat sê, my volk eer my met hulle lippe, maar hulle harte is ver van my af. Met ander woorde, ons is vinnig om te sê, nee, maar die Here sal so, of die Here sal so, of die Here sal so, maar eintlik is dit maar net soos 'n papegaai. Ek het 'n papegaai, African Grey 2, en hy praat, maar hy het nie idee wat hy sê nie. Maak nie saak wat ek om leer nie, ek kan om enigiets leer. Hy praat met 5, 6, 7 verskillende stemme ook. Maar het beteken nie dat hy enigiets weet nie. En hier kom die woord van God en sê, ek wil jy moet besef wat jy sê. As jy sê, jy herdenk God op gelofte dag, moet nie sê, jy bring ere aan God, maar hier in jou hart het jy allerhande snaakse idees nie. As ons gesê het, ons onderhoud het soos 'n sabbat, dan onderhou ons het soos 'n sabbat, dan doen ons wat ons op 'n sabbat doen. Jy doen nie nou skielik anders snaakse goed om mense te beïndruk of iets nie, nee. Want dit behaag God nie. God het geen behaag in dit nie. Hy het net behaag in dit wat ons doen om hom
al die eer te gee. Die derde vers, Handelinge 12 vers 23 en God kom hier so en hy geef ons een voorbeeld van iemand wat die eer niet aan hom gegeet nie, maar die eer self probeer steel het. Handelinge 12 vers 23 sê, en onmiddellik het die engel van die Here hom, dis Herodes, het getref, omdat hy die eer nie aan God gegeet nie, en hy is deur wurms verteer en het gesterwe. Hierdie is amper een van die, dit staan in Handelinge, maar is amper een van die oud-testamentiese rowwe gebeurtenisse. Met ander woorde, wanneer jy sê jy gee eer aan God, gee asseblief eer aan God. Daar is 'n hele paar plekke wat die Bybel sê, as jy 'n gelofte aan God maak, moenie haastig wees nie, moenie te vinnig praat nie, want jy moet die gelofte nakom. As jy enige gelofte aan God gemaak het, moet jy dit nakom, God gaan dit van jou eis. Dis wat die Bybel sê, en hy sê, as jy dan nou Godse eer probeer steel, deur te sê, ek het dit reg gekry, sal jy sterf. En daarom is het vir ons so belangrijk om te weet, ons eer nie vandag een mens, of een lied, of een stam, of enig iets anders as die levende, ware, almachtige, sterke God en Skepper nie. Ek wil hom al die eer gee. Jesaja 42 vers 8 tot 9 sê, ek is die Here. Dit is my naam. My eer deel ek met niemand anders nie. Die lof sal my toekom. En my lof deel ek met geen afgode nie. Alles wat ek gesê het, het net so gebeur. En nou vertel ek vir julle nuwe dinge wat gaan gebeur. Voordat dit gebeur, vertel ek het reeds vir julle. En ons weet Godse woord is vol van profetiese woorde, van dinge wat nog voor lê. Soos die eindtye dinge en alles wat gebeur. Ek en Tannie Hetty praat nou net oor hoe mense liefhebbers van genot sal word in plaas van liefhebbers van God. Talle plekke reg oor Suid-Afrika is daar die heel dag allerhande snaakse goede wat gebeur. En my enigste vraag is, fantasties, as jy vir 10 ure lang deel wil wees van die gelofte dag, great. Al wat ek vir jou vraag is jy werkelijk opreg in jou hart om te sê, ek wil vandag vir die Here God dankie sê. Want as dit nie vir hom was nie, was daar geen oorwinning nie. As dit nie vir hom was nie, was daar nie 'n dag om te herdenk en onsself te herinner van die grootheid van God nie. Ek sluit af, Jeremia 17 vers 9 tot 10 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe is dit. Maar wie ken die hart? Ek die Here deursoek die hart. Ek toets die niere om elkeen te gee volgens sy weë. Hier in Suid-Afrika, nie net in die Bybelse tyd en eendag lank gelede en nee, hier in ons eie land Suid-Afrika kan ons iets sê wat bitter min ander lande in die wêreld kan sê. Ons het eerstehandse geskiedenis ervaring dat God die trekkers uitgered het wat menslik onmoontlik was. Tweedens, laat het ons met 'n keuse. Die keuse wat ons moet maak is, gaan ons onsself herinner en hierdie gelofte as 'n aanmoediging gebruik om na jou eie omstandighede en jou eie uitdagings in jou lewe te kyk en te sê, ek glo dat God dit vir my ook sal doen. En al wat jy hoef te doen, is net so opreg te wees, soos wat Andries Pretorius was, deur te sê, ouens, wag. Kom ons kom terug na die punt toe. God. Kom ons bring God weer terug in my besigheid, in my gesin, in my boerdery, in wat ook al dit mag wees. Of, ek wil jou vanmôre die tweede punt gee wat jy dit kan gebruik. Gebruik dit dan nou maar vandag as 'n waarskuwing en moenie God uittart. Moenie teen God
probeer optree nie. Moenie God se plek probeer vat nie. Moenie vir een oomblik probeer dink jy kan alles en almal in jou lewe regeer soos wat jy wil nie. Want as die een aan wie jy dit doen bereid is om sy knie te buig voor God, is hy dalk die een wat bid om te sê, Here, gee my die oorwinning teen my teenstanders. Paar jaar terug met geloftedag, staan ek op Moedwilse geloftedag en is uitgepak, duisende mense. Daar was naderhand nie meer stoele om in te dra nie. En terwyl ek so oor al die mense kyk, vra ek myself, Dion, is daar nie dalk vandag iemand wat die Here vra om jou in hulle lewens te oorwin? En dit het my diep geraak. Ek vir 'n oomblik so agter die verhoog ingeloop en ek weet ek moes net begin het, maar vir 'n oomblik het ek so agter die verhoog ingeloop en gesê, Here, help my. Lei my dat ek nooit daai een is nie. Mag dit in my lewe nooit so wees dat my teenstander wat ek dink my teenstander is, dalk waardig voor God staan en sê, Here, help my om hom te oorwin. Soms moet ons net die omstandigheid bietjie omdraai. Ons gaan nou kyk, dink is net so 30 minute na die video en die hele opsomming. Die deel van gelofte sê ook dat ons aan ons kinders en hulle kinders sal sê om saam met ons daarin te deel. En soos het ek met jong mense gesels, kom ek agter ons weet nie regtig wat alles gebeur, die totale omvang daarvan nie. Ek doen dit nie gewoonlik elke jaar nie, maar ek wil graag hê dat ons hierdie jaar op twee dinge sal fokus. Eerstens, kyk mooi, hoe groot is die oorwinning wat God werklik laat geskied het. Ten spyte van die beplanninge, van hoe die Zulus in verskillende rigtings moet kom, hulle het jarelange opleiding gehad om enige mag te oorwin. In getalle sou hulle dit maklik moes regkry. Met al hulle slinkse onderhandelings, met die leens, met die geteken van 'n ooreenkoms wat totale bedrieglike ding was. Met enige belofte, alle gebeure wat teen hulle gestaan het. Wil ek hê jy moet jouself vandag herinner. As God in 'n saak is, kan die vyand of enige mens enige plan teen jou hê, bly jy nederig en op jou knieë voor God. Baie dankie.